J.R. Tolkien het gesê, die wêreld is vol hoop, selfs in donkerste tye, as ons maar net onthou om die lig te soek. Malagi 4 praat van leef in die hoop van die genesing wat God kan gee. Die laaste hoofstuk in die boek Malagi, die laaste hoofstuk in die Ou Testament, praat oor die komende dag van die Here, 'n dag van oordeel, maar terselfdertyd genesing. Hierdie boodskap bring hoop en waarskuwing. Kom ons kyk na God se finale roep. In Malagi 4:1-3 sê God dat die dag van die Here soos 'n oond sal wees, waar die goddeloses soos stofsels verbrand word, maar vir die wat God vrees, sal die son van geregtigheid opgaan met genesing in sy vleuels. Hulle sal vry en bly wees soos kalwers wat uit die stal losgelaat word. Hierdie beeld balanseer God se geregtigheid aan die een kant met God se genade aan die ander kant. God roep sy volk om sy wet, gegee deur Moses, te onthou en te gehoorsaam in Malagi 4 vers 4 tot 6. Hy beloof om Elia te stuur voor die groot dag en Elia sal dan harte draai terug na God, vaders na kinders en kinders na vaders, om verwoesting te voorkom. Hierdie profesie verwys na Johannes die Doper wat die weg vir die Messias sal voorberei. En dit is dan 'n oproep tot bekering en herstel van verhoudings. Malagi 4 wys dat God se dag oordeel bring vir die goddelose, maar genesing en vrede en vreugde vir God se kinders, vir die wat getrou is in geloof. Draai terug na hom.